1 Samuel 16 vers 7 sê, maar die Here sê vir Samuel, moenie kyk hoe hy lyk of hoe groot hy is nie. Ek wil hom nie hê nie. Dis nie wat 'n mens kan sien wat tel nie. Mense kyk na iemand se binnekant, ek die Here kyk na 'n mens se hart. As jy ooit om een of ander rede oor die hoof gesien voel, weet dat Dawid dieselfde gevoel het. Die dag toe die profeet Samuel kom om een van Isaï se seuns vir die troon te salf, het Dawid se familie hom veld toegestuur. Hulle het nie in Dawid gesien wat God gesien het nie. Hy is nie waardig genoeg geag om eers deur Samuel oorweeg te word nie. Dawid is oor die hoof gesien en geïgnoreer totdat God Samuel daaraan herinner het dat die mens se opinies nie 'n mens se lot bepaal nie. God die Almagtige is die een wat ons uitgekies het. God die Almagtige is die een wat sê wanneer hy 'n goeie werk in ons begin het, hy getrou sal wees om dit te voltooi. God die Almagtige is die een wat die minste is skielik laat uitstyg om die meeste te wees. Moenie toelaat dat die kleinhartige perspektiewe van ander rondom jou jou beperkings word. Jy glo in jou lewe wat Dawid in sy lewe geglo het. Die Here is aan my kant, God het my lief en hy het my uitgekies. Niks is te moeilik vir die Here wat ek dien nie. Geen reus is te groot dat ek en God nie met hom kan afreken nie. Geen vallei is te groot dat ek en God nie daardeur kan loop nie. Geen nag is te donker dat sy woord nie 'n lamp vir my voete sal wees nie. Maar Vader, ja Here, U kom bederf my so met hierdie woord vandag. Baie baie dankie Here vir U kosbare liefde en dankie Here dat U opinie tel. Mense se opinies tel nie, maar dit wat U oor my sê en dit hoe U oor my voel en U woord het die laaste sê in my lewe. Ek eer U, ek loof U en ek prys U in Jesus se naam. Amen.